Ons gaan praat oor die Here se antonieme vandag. Baie van ons werk so dat ons glo dat die Here moet elke dag die teenoorgestelde doen van wat ons voel. As ek in die oggend moeg opstaan, dan sê ons Here gee my krag. As ek oud voel, dan sê ek Here maak my jonk. As my kinders te jonk optree, dan sê ons as ouers maak hulle volwasse. En ons glo dat die Here doen die teenoorgestelde van alles wat ons dink of doen of vra. Maar die Here werk nie met antonieme nie. Hy werk heeltemal op 'n ander plek. En ons gaan vandag by baie snaakse plek in die Bybel begin. Ons gaan begin by Samson. En in Rigter 16 vers 3 sê die volgende: Maar Samson het net bly lê tot middernag. Ons kan nie al klaar aflei, iewers het iemand vir Samson kwaad gemaak. Hy na middernag opgestaan en vers 3 sê, toe staan hy op, val die stadspoort se deure, met hulle kusyne en al, en ruk hulle uit. En hy het alles op sy skouer teen die berg opgedra, reg op tot op die berg Hebron. Ons sien dat hierdie man was in 'n onmoontlike by gewees. Hy wip hom so, hy gaan ruk die stadspoorte uit. Nou, die van julle wat al in Israel was, sal weet dat die stadspoort was een dik, sterk, zwaar deur. Dit was een ding wat vijande moes uithou. En gewoonlik, in die tyd was die reël dat een deur moet dik genoeg wees om 30 manne met een stormram te kan keer. Want gewoonlik kon daar net 30 mense in die poort inpas. En die deur vat hy en hy ruk het uit. En hy stap teen die berg op. Op 'n ander plek sien ons dat hy wip homself en hy slaan sommer 1000 manne met 'n kakebeen dood. In Israel was daar 'n sê ding, hou net die kakebene van Samson af weg, as hy hom kwaad gemaak het. Sy krag was so sterk, maar ook so alledaags. En jy gedink as jy Samson was, en jy wou jou vrou sê vir jou, skuikie, kom ons skuif die meubels. Dat hy so met die eetkamertafel so in die poot gevat, en gesê, waar wil jou mes, Kadabool? En baie keer met jou en my, raak ons gawes so alledaags, dat ons het begin gewoond raak. Daai sterk krag, wat Vader God vir jou gegee het, daai talent, om te kan sing, of dans, daai vermoë om besigheid te kan bedryf en wins te kan maak, daai sterk gawe wat jy het, raak ons gewoond. En ons sien op die ouwe einde het Samson begin dink is sy gawe. Hy begin dink daai gawe behoort aan hom. Hy kan maak met daai gawe net wat hy wil. En hy het sy doel uit die oog verloor, dat sy gawe was daar om Israel vry te hou. En hy begin misbruik daai gawe vir homself. In vers 21, tragiese vers in Rigters, sê die Filistyne het hom gegryp. Dis nou na Delila. Het die Filistyne hom gegryp en hulle het sy oë uitgesteek. Skielik het alles donker geword om hom. Die geleenthede wat hy kon raak sien het opgedroog, want hy was blind. En hy kon nie eers homself in die spieël erken, as hy gekyk het na homself nie, want sy oë was uitgesteek. Partykeer beland ek en jy op 'n plek, waar ons dit wat die Here vir ons gegee het, gebruik of misbruik. Daai ding in jou wat powerful is, In die preek oor die talente het ons gesê, verdubbel wat jy het. Vandag vra ons die vraag, aan wie behoor dit wat jy het? Hierdie man, na wie die hele volk geluister het, hierdie man, oor wie die omgewing gepraat het, beland op een dag op 'n plek, waar hy homself nie eens in 'n spieël kan sien nie. Ons gawes word deur ons doel gemotiveer. En wanneer ek en jy daai doel mis,
dan kost dit ons, ons geestelike oor. En baie mense sê dat dis vir my moeilik om insig in geestelike dinge te hê. Dis vir my moeilik om my openbaring te kry wat die Here vir my wil gee. Iewers het jy weggestap van jou doel. En Vader God wil jou geestelike oë vir jou teruggee. En hy wil jou wegvat van die plek waar jy jouself nie meer herken nie. 'N sad plek om te wees. Daai plek waar die lewe jou so geboks het, dat jy nie meer weet wie jy is nie. Want jy sien jou en my identiteit is die garing waarmee Vader God ons sukses weef. Die tapijt van jou lewe word geweef met die garing van jou identiteit, wie jy is. En ons het die laaste 3 sonde, en ons sluit hierdie reeks Ek Is vandag af, het ons gepraat oor, die eerste sondag het ons gesê, die Here sê, ek is vir Moses, en ons sit iets na daai is. En ons sê, ek is 'n mislukking, of ek is 'n wenner. En wat jy daaraan na dit insit, is baie belangrik. Die tweede sondag het ons gepraat, dat ek is, kan net gebalanseerd wees, as ons weet wie is ek in Jesus. Want hy was die ek is vir ons allemaal. En vandag wil ek het grond toe bring. En ek wil vir jou vra, wie is jy? Is jy daai man, wat die hele tyd antonieme vir die Here vra? Is jy daai ou wat die Here die hele tyd vir die Here sê, maak my ryk, maak my sterk, gee my energie, vat my foute weg? Spreuke 23 praat eindelijk oor 'n suinige man. Ek sal voorstel dat julle nie daai hoofstuk gaan lees nie, dit gaan jou ontstel. Dit sê basies, moenie gaan eet by 'n ou wat suinig is nie, want hy sê vir jou, eet jy lekker, en sy agterkop dink hy wat dit om gaan kos. Dan sê die volgende skrif, sê jy gaan naar word as jy sy kos eet. Maar ek het besluit op dankoffer sondag, gaan dit nie gepas wees om te praat oor suinigheid nie. Gaan lees dit self. Maar die stukkie sluit af met 'n vers. Vers 7, en hy sê, want soos hy in sy hart bereken, so is hy. En hy woordjie bereken beteken letterlik om iets oop te kap en te kyk hoe lyk dit binnenkant. So hy sê, soos wat jy dink oor jou binnenkant, so word jy. Dit is 'n baie sterk woord. En ek dink baie keer, vang ons nie die krag, wat binnen in ons denke oor onsself is, vast nie. Want jy sien, die Here vervang nie jou swakhede met nuwe antonieme nie. Hy doen nie die teenoorgestelde van wie jy is nie. Baie ons as hulle bid, dan bely hulle sonde so. Ek dink as die Here hulle moet help, gaan hulle hele persoonlikheid verander. Die Here is nie in die besigheid om jou te verander die hele tyd nie. Die Here is op die plek waar ons goed sê en dan kom hy nie met 'n antoniem nie. Ons sê partykeer, ek is 'n mislukking. Dan verwag ons die Here moet sê, nee, jy hasietjie, jy is awesome. Sien hoe die Here werk hier. Ons sê partykeer, ek is 'n mislukking. Dan sê die Here, jy is besig om te groei. Wil ons dit hoor hê, want ons verwag 'n antoniem. Want mislukkings is realiteit, maar jy geweet dat jou mislukkings is nie finaal nie. In plaas daarvan dat jy jouself definieer deur jou mislukkings, moet jy en ek dalk definieer wat die Here kan doen deur ons mislukkings, as gevolg van ons mislukkings. Wat is die Here se antoniem vir mislukking dan? As nie sukses mag wees nie. Die Here se antoniem vir mislukking is nie sukses nie. Want dan beteken dit, as ek môre nie suksesvol is nie, dan is die Here nie meer lief vir my nie. Die Here se antoniem vir mislukking is jy is aanvaar net soos wat jy is. Hoe powerful is dit nie? Ons te Vader wat ons aanvaar, net soos wat ons is. Jy sien, die vyand se grootste wen is nie om jou te laat sondig nie.
Die vijandse wen is niet om jou in sonde te laat val nie. Onthou jylle, ons het net nou gesê, soos wat jy in jou hart dink, so is jy. Ons dink dit, want ons nie mag dink nie. Nou sê jy vir jouself, al wat ek gaan Google, is die weer, en niks anders nie. Ek gaan nooit na Google Images toe gaan nie. Want daar is prentjies van tannies wat warm kry. En ek gaan dit nooit weer kykie. En die heel week dink jy, wat dink jy? Moet ek vra, Jaco, wat dink jy? Jy dink die hele week aan dit wat jy nie mag dinkie. En jy word wat jy dink. So hoe meer jy fokus om nie te kliekie, hoe meer gaan jy kliek. In Amerika sê hulle, jy gaan right swipe. Die vijandse wen is nie om jou te laat sondig nie. Die vijandse wen is om jou te laat twyfel in die Here se aanvaarding van jou. Ons stoei so met sonde, dat ons sonde word, in plaas van dat ons fokus op die feit, dat ons een vader het, wat ons aanvaar. In hierdie tyd wat ons nou leef, is vrees een groot ding, want ons kom achter hoe die geld in ons land minder word. Selfs die mense wat in ons huise werk, kom dit achter. Wat is die teenoorgestelde van vrees? Is het dapperheid? Wat wil Vader God doen in hierdie tyd? Johannes 4 vers 18 sê, waar die liefde is daar geen vrees nie. Maar die volmaakte liefde verdryf die vrees. Want hy wat vrees verwag, straf. Vader God se antoniem vir vrees is liefde. Is jy bang vir die ekonomie? Raak lief vir die ou in die bank langs jou. Begin vrygewig wees teenoor hom of haar. Vreesagtigheid is 'n emosie. Liefde is wie ons is. Ek glo in hierdie tyd, wat het finansieel swaar gaan, gaan die kerk begin gee soos nog nooit nie. En as ek praat van die gee, praat ek van hierdie mandjies nie. Ek praat van die mense om ons. Ons gaan erken word, dat ons so lief het, dat ons in hierdie tyd gaan gee, onverskrokke. Ek ry vandag hier so op pad kerk toe en ek sien die kakiebos en party woonbuurte die dag gaan staan net so hoog op die middelmannetjies. En net toe ek wil kwaad raak vir die mislike paliteit, toe sê die Here vir my, hoekom het die Christene nog hierdie sy paadjies skoon gemaak hier? Het hulle dan nie hulle naaste lief nie? As jy jou buurman lief het, gaan betaal jou tuinman, laat hy die sypaadjie kan skoon maak. Dis hoe die nuwe Suid-Afrika gaan lyk. Ons gaan wegstap van vrees af vir die toekoms, deur te stap na die plek van liefde toe. En ons gaan 'n community word, wat mekaar so gaan help as het swaar gaan. Dat het awesome gaan wees om deel te wees. En ons kinders gaan eendag, as hulle oud en getroud is, gaan hulle praat, en hulle gaan sê, onthou julle daai tye, toe het swaar gegaan het in ons land, hoe lief was die mense vir mekaar. Ons wens het kan weer so wees. Elke mens soek 'n geheime wapen, vooral die wat jonk getroud is. Meeste mense het twee reaksies, wanneer het kom by ons swakpunte. En ons allemaal het swakpunte. Party baai en verdrink in hulle swakpunte, want is al waar hulle dink,
Hulle word zwakker, want dat is al wat hulle bedink. Hulle sondig meer, want dat is alles al wat hulle aandink. En die ander groep mense ignoreer hulle swakhede, asof het nie bestaan nie. En as hulle na die Here toe gaan, dan sê hulle, gaan bid, maar gaan maak asof die fout wat ek gemaakt het nie bestaan nie. Jy sien, wat zwak is, word sterk, as ek dit omhels. Dus kyk, ek kom staan gegooi langs my. Almal kan sien hoe mooi lyk jy vandag. Jy sien, toe Marie-Lise getrouwd is met my, aanvankelijk was sy zwak gewees. Kom jy aan, geloof my nie. Sy was so zwak, sy vra my om die kaars deur op te maak vir haar. En toe ek vir haar sê, wat denk jy van jouself? Ek gaan jou nie so disonder om nie die deur vir jou op te maak nie, jy moet so mooi sterk jong vrou. Toe raak sy in die oomblik so sterk, dat die volgende week ouwens vir my die deur moet oopmaak. Ek spot so, nee, bly. Jy sien, sy was swak, toe ons getrouwd is. Maar toe ek haar omarm my, toe word sy sterk, in een oomblik. Wanneer jy vandag swak is, en jy omarm jou swakheid, gaan Vader God die sterkte in jou laat opstaan, en jy gedink het bestaan nie. Christene dink, hulle moet altyd positief wees, en hulle moet altyd positief bely. As ek hier langs die kar gaan staan en bely, hy gaan nie van sy wiele afval, en dan gaan hy omval. En hulle het gedink dat wanneer ons swakhede erken as 'n twyfel of vrees of ongeloof. En Christene was die mees positiefste leenaars in die lewe wat ek al geken het. As gevolg van die manier van dink. En al wat dit beteken, is wanneer ek iemand is wat my swakheid kan bely, as ek iemand is wat verstaan om swak te wees, dan beteken dit ek is seker genoeg in my identiteit. En in wie hy is, om te weet wie ek nie is nie. Is dit nie een plek van sterkte? Om by die plek te kom, waar ek nie maak asof slegte goed nie gebeur nie, maar waar ek so seker in sy liefde is, dat ek weet, hy gaan my oppas. Soms is ons soos atlete, wat so besig is om ons coach te impress, met ons skill, dat ons niks by hom kan leer nie. En baie keer is ons kinders, wat so besig is om die vader te probeer en prys elke dag, dat ons niks kan leer nie. Een engel loop op 'n dag vir Gideon raak. Hy sit daar onder 'n bos, en Rigter 6 sê vir ons, en daarna het die engel van die Here gaan sit, onder die groot boom in Ofra, wat behoort het aan Joas, die seun van Gideon, wat besig was om koring uit te slaan in 'n paarskuip waar hy weggekruip het vir die Midianiete. Gideon was nie besig om groot manhaftige helde dade te doen, toe die engel om raakloop het. En baie keer sê ek en jy, ek wil hê die Here moet my raak sien. En dan begin ons groot dinge doen en dink, dat ons Vader ons moet raak sien. Maar hier is een man wat bang is, wat koring uitslaan, onder die grond, in 'n paarskuip. En die Here sien hom raak. In vers 12 sê, en die engel van die Here het aan hom verskyn, en hom vir hom gesê, die Here is by jou, dapper man. Omdat Gideon homself ken, raak hy onmiddellik sarkasties met hierdie engel. En ek en jy is so gewoond om onsself te onderskat, dat ons sarkasties raak, wanneer die Here vir ons sê, jy is awesome, want ons moeg raak van preke, wat vir ons sê wie ons regtig is. Is jy gewoond om jouself te onderskat? Dink jy altyd die minimum van jouself? En hoor wat sê in vers 13, en die engel het aan Gideon gesê, skies meneer, sê die nuwe vertaling, die ou vertaling sê nie meneer nie,
Maar as die Here by ons is, hoekom kom al hierdie dinge ons oor? Hy kom dadelijk met 'n verwyt. Het jy al met 'n verwyt gekom? As iemand in jou glo, is 'n verwyt die eerste ding, want jy dink as die Here vir jou verantwoordelikheid wil gee. Wat my so awesome is, die vader ignoreer sy tantrum heeltemal. Hy reageer nie eens daarop nie. En hy sê in die volgende vers, ga met die krag wat jy het, en gaan red die Israeliete uit die hand van die Midianiete. Gaan met wat die krag? Die krag wat ek jou sal gee? Nee. Die krag wat jy in die gym gaan kry? Nee. Die krag wat jy het. Is so'n belangrike deel van wie ons is. Het is so belangrik dat ek en jy besef, wat jy nodig het, het jy klaar. En dit is hoekom die engel vir jou en vir my kan sê, dapper man of dapper vrou, want jy het dit al reeds. Elkeen van ons het iemand wat ons moet red, hierdie week. En jy het wat nodig is om hom te red. Dan gaan dalk iemand in jou pad kom, oor jou pad kom wat finansies nodig het. En jy het dit. Dan gaan dalk iemand oor jou pad kom wat sy lewe gered moet word met wysheid vandag. En jy het dit. Maak nie saak wat die Vader nodig het om iemand te red nie. Jy het dit. En dit is hoekom ons in hierdie land kan glimlag en bly wees. Al gaan dit swaar met die ekonomie. Want dit wat Vader God nodig het, het ons klaar. Die ding wat tydjie kort is die wil om te red. Onmiddellik, toe Gideon begin sarkasties word, toe skuif die Vader sy fokus na sy potensiaal. En ek en jy het nodig dat hy vandag ons fokus skuif na die potensiaal wat ons het. Waar lê Gideon se krag? Waar het hierdie wonderwerk vandaan gekom? Hoor wat antwoord Gideon. Hy sê, en Gideon sê vir hom, die familie waarin ek behoort, is die armste in Manasse. En van my pa se kinders het ek die minste aansien. En is in hierdie versie waar Gideon se krag lê. As ons kom uit 'n charismatiese beweging, dan klink dit vir ons asof Gideon nou sonde doen. Asof hy minder waardig is. Jy sien, sy krag lê daarin dat hy nie sy swakheid vir die Here probeer wegsteek het nie. En dis die rede hoekom baie van ons gebede nie verhoor word nie, is die rede hoekom ons nie geloof kan by mekaar maak nie, ons steek ons swakheid weg vir die Vader. Want ons wil die coach beïndruk. Kom ons kyk bietjie hoe reageer die Here op hierdie eerlikheid. Vers 16, die Here het hom geantwoord, ek is by jou. En is al wat hy nodig gehad het. En dan sê hy, en jy sal die Midianiete verslaan, asof hulle nie meer een is nie. Wanneer Vader God vir jou sê, ek is by jou, onmiddellik is jy een man wat verdeeldheid saai onder jou vyand. Hy baas by die werk wat jou beledig deeltyd. Sy gedagtes gaan die mekaar raak as hy met jou praat. Hy ou wat jou vloek by die werk. Hy gaan nie met die vloeke kan uitdinkie. Want die Here sê vandag, ek is met jou. En die rede hoekom hy dit nie kan sê nie, is omdat baie van ons probeer sterk lyk. Ons is so vol opgepompte geloof en bravade, dat ons nie meer kan sê, ek het u nodig nie. En ons leef asof hy ons nodig het. En dis hoekom ons kragmissing is, en dit is hoekom die Midianiete ons aanval. Selfs ons swakheid verdeel ons vyande. Is dit nie awesome nie, dat jou swakheid jou vyande verdeel? Kyk nou langs jou en sê, ek is sterk.
Een André, ek en Marie-Lise, en ons is in een doodloopstraaikie en een klomp ouwens wat die kar wil hijjack, keer ons. Al hulle gewere daar uit en ek en sy skrik ons wit. En toe is ons nog meer in die moeilikheid, want ons is wit. En ek sê vir ons, kyk hier, nou gaan ek hierdie manne aanval. En ek klim in die kar en ek stap nader en toe ek nader stap, sien ek hulle hardloop aan die bosse in. En toe ek omkyk, toe sien ek, ek het vergeet om die safety belt af te haal, toe sleep ek die kar saam. Selfs jou swakheid, gaan jou vijande verdeel, want Vader God gaan groot goed deur jou doen, haal jou safety belt af. En dan wanneer die Heere met Gideon verder gaan, in die volgende hoofstukke, oor en oor en oor, bewys hy vir Gideon, hoe min hy eindelijk dink van Gideon sy eie sterkte. Hy maak sy manne minder, en hy doen het klomp goed, wat sy geloof toets, om vir hom te wys, ek is nie so impres met jou, Gideon, soos wat jy dink, jy is nie. Sy krag was opgesluit in hierdie woorde, ek is met jou, in my huwelik, is ons krag opgesluit in hierdie woorde, wanneer Marie-Lise vir my sê, George, ek is met jou. Ek meen, ek raak so sterk, ek reis om my oor die spoedgrens, as hy dit vir my sê. Want ek voel, ek kan enig iets doen, want my maaikie is met my. Maar die oomblik, wanneer ek my swakhede vir hierdie meisiekind probeer wegsteek, dan staan sy terug. Want sy weet, iets is fishy. Hierdie woorde, ek is met jou, het gemaakt dat Gideon die karakter en die dapperheid van sy pa, sy hemelse pa, begin aanneem het. Kom aan man, sê vir 'n slag, ek is swak, sodat die Here kan sê, ek is met jou, sodat jy kan word soos wat hy is. Gideon het nie leierskap, militêre strategieë, of die vermoë om mense te motiveer, gehad nie. Hy het net twee goed gehad. Gewilligheid en gehoorsaamheid. En dis deur daai twee goed wat geloof werk, nie deur bravade nie. Eeuwe later, is alweer 'n koning. En in 1 Konings 3 vers 7 lees ons van hierdie koning. Hy is nog baie jonk en hy het 'n groot job gekry, hy moet heers oor die hele land. En julle weet tot vandag toe, nie as Donald Trump kry dit reg om die Jode gelukkig te hou nie. En hierdie koning sê die volgende, hy sê, Here my God, U het my koning gemaak in my vader Davidse plek, maar ek is nog jonk en onervare. Sleelwoorde, jonk en onervare. En hy sê in vers 9, want ek kan nie uit myself hierdie groot volk van u lei en regeer nie. En weer, net soos met Gideon, reageer die Here op die volgende manier. Hy sê ook dit wat jy nie gevra het nie, vers 13, gee ek aan jou. Rykdom en aansien. Aansien beteken die lewe skik hulle volgens jou. Hy kom na die vader, en hy sê, ek kan dit nie doen nie. Ek het u nodig. En die vader kom, en hy sê, omdat jy gesê het, jy swak, gaan ek vir jou meer gee, as waarvoor jy gevra het. George, maar hoe kan swakheid en sterkte in een lyf bly? Hoe kan ek swak wees en groot geloof hê op een slag? Die Here gebruik ons swakheid om konteks te skep, waar hy sy sterkte kan wys vir die mense. Hy gaan wonderwerke doen deur jou, omdat hy sterk is, nie omdat jy sterk is nie. 2 Konings 4, Korintiërs 4 vers 7 in die Nuwe Testament sê die volgende. Ons wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat maklik breek. Hoe het Gideon oorwin? Die Midianiete met 'n kleipotte, met 'n fakkel binne in.
Die kracht wat alles oortref, kom dus van God en niet van ons nie. Kijk naar die ou langs jou en sê, jy lyk so pot vandag. George, maar ek voel vandag soos 'n pot. En ek sal nie sê wat 'n pot nie. Jy sien elke leier in die geskiedenis moes deur 'n seisoen van onsekerheid en ballingskap gaan. In die Bybel kan ons amper nie een leier kry van Moses af regdeur wat deur daai seisoene gegaan het nie. In ons geskiedenis vandag Nelson Mandela moes gaan deur ballingskap en onsekerheid. Die ouens van julle wat appels besit, Steve Jobs, was deur Apple gefire. En hy moes deur ballingskap gaan. Voor hy na die appelboom teruggegaan het en die rykste company in die wêreld gemaak het. Jy voel dalk vandag onseker. Jy voel dalk vandag of jy in ballingskap is. Die tye in ons lewe wat onbenullig lyk, is die belangrikste tye in ons lewe. Want dis die tye waar ons identiteit gevorm word en waar ons doel manifesteer. Jy sien wat nou met jou gebeur. En elkeen van ons het een of ander omstandigheid nou. Wat nou met jou gebeur is besig om jou voor te berei vir wat deur jou moet gebeur. Die probleem is, baie van ons kom nooit by die deur my nie. Ons bly by die nou, want ons is te sterk om te kan sê ek is swak. En ek wil vandag afsluit, en ek wil vra wie in die gebou voel sterk vandag. Ons allemaal het 'n area waar ons swak is. Vader God wil daai swakheid gebruik om iemand te red wat swakker as jy is. Hy soek net twee goed, gewilligheid en gehoorsaamheid. Dan eindig ons by Samson. Elkeen van ons het sterk gawes. Aan wie behoort daai gawe? Daai gawe van jou gaan jou blind maak. As die eienaarskap agter daai gawe jy is. En kom ons sê, Vader, gee my geestelike oë terug. Bring my by die plek waar ek so sekuur is in wie ek is, dat ek vir die wêreld kans sien. Want dis ons probleem, ons sien nie kans nie. Vader God wil dit vandag vir jou oplos. Jy is nie ongeestelik as jy swak is nie. Met jou identiteit in plek is. As jy swak is, omdat jy 'n slagoffer mentaliteit het, dan is al groot fout. Dan moet ons praat daaroor. Maar as jy swak is, omdat jou identiteit in plek is, en jy weet jy 'n seun of 'n dogter van die Vader is, dan gaan hy sy krag deur jou werk ten spyte van jou swakheid. Kom ons sluit ons oë. Ek wil vra dat die orkes vorentoe kom, asseblief. Elkeen van ons die situasie wat ons frustreerd maak, en ons is sarkasties al gewees met die Here oor daai situasie, en die Vader wil vandag vir jou sê, kom sit dit voor my neer. En kom ons neem net 'n oomblik in sy teenwoordigheid, en ons connect met die hart van die Vader. Die Vader is na u toe kom, en wil ons soos Gideon en Salomo kom. En ons wil sê, ons is swak vanoggend. Vergewe ons die kere wat ons so sterk wou wees soos ons pa, in ons eie krag. Geef ons die kere waar ons wou opmaak vir ons foute. Vergeef ons die kere waar ons gedink het, u antoniem vir mislukking was sukses.
Ons weet vandaag dat u antoniem vir mislukking is, jy is aanvaar. En omdat jy aanvaar is, het jy toegang tot alles wat ek het. En ons wil vandag as geestelike familie voor u kom en sê dat ons het toegang nodig vandag. Ons het u nodig vandag. Kom ons laat toe dat die Heilige Geest net in hierdie paar oomblikke waar ons afstap van hierdie thema van identiteit, dat hy ons identiteit settel in hom. Ons weet geloof het 'n prominente plek, maar ons weet dat sterk geloof is altyd geanker in afhanklikheid. En ons kan nie afhanklik wees sonder om ook swak te kan wees nie. Dankie Vader. Dankie Heilige Gees dat u nou beweeg van mens tot mens gaan. En dat u ons identiteit settel in wie u is. Dankie dat u ons vir mekaar gegee het. En dat het ons sterk maak. En ons eer u daarvoor in die naam van Jesus Vader. Amen.